Sondag kom sy kerk toe, ek dink sy is verlam. En ek sê, staan op in Jesus naam, en sy gee die eerste tree en sy loop. Meantime, kan sy loop, is van lekker drink wat hulle rondgestoot het, onthou jy? In 1996, ek dink is 96, hier af van hierdie pad, daaronder, omtrent so 500 meter van hier af, het ek onder 'n boom staan en preek. Elke dag. My klankstel opgeslaan, gepreek. 8 weke lank. Nie een mens het na my toe gekom nie. Nie een mens het kom gebed vra nie. Nie een mens het met my gekom praat nie. Nie een mens het iets gesê nie. Ek het 12 kilometer van hier af gebly. Ek wil vandag vir julle sê, as ek hierdie goed vertel, is jare terug, wil ek sendelinge sê, om aan te hou en nie op te gee nie. Ek moes letterlik my bankkaartjie voor my petrol gates van my kar sit, om hier na toe te ry, dat ek nie my geloof verloor nie. Ek het nie die petrol nie. Daar was 'n tyd dat ons kar so geskeer was binne, dat ons 4 20 liter oliedrommetjies in die kar gehad het. Het jy al gesien hoe sit jy, en dan val jy van hom af. Leon Gootsen sal nog onthou, hy kom sing hier, toe hy by die lughawe inklim en hy klim op 'n oliedrom. Toe dink hy, na wat kerk toe kom ek. Maar okay, prys die Here. Maar ons het aangehou met die tools wat ons gehad het. Ons het nie opgegee, ek en my vrou nie. En ek het 8 weke lank gepreek daar. En een aand sê ek, môre aand gaan ek kom preek as die son sak. En ek het broodjies en sop. En dit is die ding wat jy mense mee hoek. Daai aand baie. Toe die son sak, toe ek baie mense. En ek gaan slaap. Op daardie stadium preek ek. Moenie nog 'n kerk begin nie. Genoeg kerke. Los. Moenie met 'n kerk nog begin nie. En ek slaap en die Here sê vir my, Esra 3 vers 6. Ek kan nou nie Esra 6 vers 3 of 3 vers 6. Maar daar staan, op die eerste van die 7de maand het hulle die fondasies gelê. Sal jy begin? En ek vra vir die Here wat en ek raak in die slaap. En ek droom van die ou boompies baar hier onder. Ek droom van die plek. Ek het naby hom gepreek, maar ek het hom nie gemention nie. En ek vra vir die Here die volgende dag, wat is hier die eerste van die 7de maand? Dis toe my maand. Dis my maand. En eerste van die 7de maand is Julie. En ek sien dit is op 'n maandag. In 1996 gewees. Was dit op 'n maandag. En die Here sê vir my, jy gaan kerk begin. So teen dit wat ek gepreek het, moet ek die kerk begin. Dis op 'n maandag wat ek moet beginne. Voor dit ontmoet ek 'n klomp wonderlike kleerlingmense van Griekwa stad. Hy sal in die hemel pastoor, dat ek hom so 'n bietjie vergeet, maar en hulle vat my Hondeklipbaai toe. En daar kry ek die eerste keer dat ek sien 'n blinde sien en al hierdie goed. En ek gaan toe onder hulle kerkgenootskap in, hierdie pragtige mense. Maar ek gaan sien toe die mense hier wat die gebou het. Sal nooit vergeet nie. Hulle het gesoek R900 hier 'n maand. Ek het nie eers R10 gehad nie. Prokureur Billy Anderson het saam gaan, hy die eerste fooi betaal. Ek het gegaan, die oom sê vir my, jy kan nie hierdie plek kry nie man. Ek swys hier binne. En hy staan so toe ek uitloop, dis aan my maand. Hy sê, o ja, hierdie ouens waai. Die 1 Julie gaan die plek oop. God het in die droom gesê, eerste van die 7de maand moet jy beginne. Daardie tyd werk die duiwel toeniem by homself, hy kom deur 2 pastore. Baie pastore wat ek nogal baie, die ander ou weet ek nie waar is hy nie, een is ek baie voor lief, hy het 'n baie kragtige bediening, ons almal maak foute, as hy foutie. As jy kyk, don't worry, sal jy jou naam mention nie, maar moenie weer sulke foute maak nie, en ek het uit jou foute uitgeleer, en ek het al foute gemaak. En hierdie pastoor kry sy pel, en hulle sien my een oggend, en hulle sê vir my, jy mag nie begin nie, waar ek mooi na hom toe gegaan het, sê ek begin op die eerste van die 7de maand hier in Beaconsfield met 'n kerk. En hy sê, jy kan nie begin nie, God sê jy mag nie. Pas op om God se naam uitelik te gebruik. Jy mag nie. En as jy begin, sal jy binne 'n maand verby wees. Jy sal toemaak. Ek het 'n
na hulle brief geskryf vir die twee, toe sê ek is nou 'n jaar, julle profesie het nie gestaan nie, wat nou? Ek probeer julle nie afbreek as ek dit sê nie, ons het ook al die foute gemaak, ons almal maak foute, maar pas op om nuwe bekeerlinge te blok by jou kerk, los hulle vry, dat hulle die Here kan dien, maar in elk geval, en ons beginne op 'n maandag aand, nou het hierdie pastore gesê, ek mag nie begin nie, is groot manne hier in Kimberley gewees, ek weet nou nie wat moet ek doen nie. Is 'n maandag aand, jy begin nie op 'n maandag aand 'n kerkie. En ek besluit, ek gaan niks adverteer nie. En ek gaan pak stoele uit. Wag net so 'n bietjie en ek gaan pak stoele. En ons sluit oop die kerk, ek kan stel as 7 uur. Ons sit daar. En daar kom oor die 30 mensies in. Ken julle vir Engela hulle nog? Engela wat die gebly het hier onder. Of is jy nie lank hier nie? Ek het van nou jare toe jy hier onder begin het te rooi toe. Ek en Jan. Jy's daar Petro! Ja. Petro, my mag is hier, sien ek dit nou. Jy's heeltyd daar gewees. Jy's die Engela, is jou tannie. Ja. My ma. En Maakie, jou ma. my ma. Hier's kinderlik amper van jou ma. En jy staan hier nou so opgewonde. En Maakie, nee. Ja. Nou kom ek vertel die storie verder. Nou kan jy maar sê of ek lieg. Nou kan jy maar sê of ek lieg. Nou, en daai aand, maandag aand. Julle was daai aand daar. Ja. En Here, dankie vir hierdie pad wat ek geloop het. Dankie vir hierdie getuie wat hier staan dat ek hier kan lieg. En Here, daai maandag aand mense, sit hierdie vrou in die reistool. Want sy kom die Sondag weer. Maar as ek so preek, ek skreeu en maar as skree sy, "Roya, gee 'n slag vir my daai mic." Onthou jy? Ja. En meantime drink sy Mainstein, nee, wat sy so in die water gooi het. Ja. Oei sy. En Sondag kom sy kerk toe, ek dink sy's verlam. En ek sê, staan op in Jesus naam en sy gee die eerste tree en sy loop. Meantime, kan sy loop, is van lekker drink wat hulle rondgestoot het, onthou jy. Breek mos nou nie jou ma af, maar dit was wat gebeur het, nee. Ja, wat hoor jy? Maar in elk geval, onthou jy die dag wat ek gaan kuier het by julle huis, toe ek vir haar so bid, en ek kry haar drank en ek gooi uit, wat sy die bottel vat na my gegooi het, langs die deur kom sy na die bottel Mainstein, gooi sy my. Maar hoor gou mooi, Maakie, haar stiefpa, ek wil nou iets daarvan vertel, dwaal ons so 'n bietjie af wat ek begin het. Hierdie man kom kerk toe elke keer dronk, vra haar. Dan vat hy, dan kom hy vir die deur, ek gaan hy regs verby. Ek gaan haal hom elke Sondag buite, dan bring ek hom in. Nooit vloeke nie, sit hy stil. Hy sit en luister. En voor sy dood, gaan ons na 'n begrafnis toe. Hoe val hy amper in die gat, onthou jy? Ok, ek moet nou vandag bely, vat net so, ek moet nou vandag bely, dat daai dag het ek gehoop hy val in die gat, want laat hy 'n bietjie bykom. En hy staan hier langs my en hy het gewyn en hy wil blommetjies gooi. Ek sê staan bietjie nader, want ek wil toe hy moet in die gat val. Maar daai namiddag kom sluit ek hom toe in die kerk, onthou jy? En ek sluit hom toe dat hy kan nagter raak. En hoe loer ek deur die venster, dan sit hy so voor die kansel, sit hy by hy. En 'n week daarna roep hulle my. Nee, lê in 'n besoeiming. En hy's dood amper. Ek sê, Here, hierdie ou gaan hel toe gaan, want hy was altyd dronk in die kerk. Kan hy nie net bykom en hy kom by. Ek en Billy Anderson staan daar ook. Billy, dit was jou oes vir die betaling. En hy kom so by. En ek sê, Maakie, jy gaan nou net by Jesus wees. Ek gaan nie bid dat jy hier opstaan nie, want nou net backslaat jy weer. Jy gaan vir Jesus groete stuur. Hy sê, ja. Ek sê, neem hom nou aan. En hy neem hom daar aan. En hy maak sy oë toe. En hy vertrek hemel toe. Ek het hom begrawe. Julle was by daai begrafnis, alles. En ek het gepreek. Waar Jesus sê, die man het op die laaste uur mense genooi en hulle dieselfde loon ontvang as die wat hy in die begin genooi het. Maar kom ek vat julle net so 'n bietjie deur. Lyk nou, ek is nou vandag so 'n bietjie verkouerig. Ek weet nie wat gaan jy aan die Petro. Jong, maar jy het heel verander. Ja. Ek moet jou gesig nou net afneem vir Stella gaan wys. Maar in ons daar, maar so maak die Here hier tegen getuie gebring, ek kan nie afdwaal nie. Harma kom werk toe in die kerkkantoor. Jou ma die eerste wat in daai kerkkantoor kom werk het, Delmera. En van daar af,
Toe raak het so erg, dat ons 4 dienste op 'n Sondag moet hou. Hulle wil nie uitloop nie. Hulle wil die volgende diens ook sit. Toe raak het so erg. Toe skuif ons na die bakkery toe. Toe raak het so erg, dat ons die pad moet afkordon in die hande. Toe skuif ons soontoe, as julle agter kyk, ons hulle net gaan afneem. Na 'n plek wat 3500 mense vat. Die ou Coca-Cola fabriek. Maar weet julle wat, dit kom nie jy sit in die kerk net agteroor nie. Hierdie plekke, Tannie Harriet, lewe sy nog? Nee, Roy. Ek en daai Tannie, 5 uur in die oggend, elke huis in Beaconsfield, sy weet, het ek deurgestap, gebid, met 'n fiets gery. Jy kan nie net agteroor sit in 'n kerk begin nie, jy moet werk vir God. Maar nou wil ek kom by die punt wat ek wil kom. Hier agter my is die Phoenix Hotel. Ek wil terugkom na hierdie plek toe. Hoor gou mooi. Ek sit op 'n oggend, ek sê, Here, ek soek hierdie hotel. Was jy by wat ons die mense gedoop het hier in die swembad, in die kerk, in die hotel? Daai Sondag het jy weer die kerk toe gekom. Maar okay. Maar in elk geval. En ons doop die mense. En ek vra vir die Here hierdie hotel. En ek sê, as ons hierdie hotel gaan kry, moet hy my 'n woordjie ja gee of nee gee in die Bybel. En Joël 2 vers 20 skiet in my kop op. En ek maak oop en daar staan ja. Hierdie was in 1998, 1999. So hy moet nog kom. Een van julle moet. Ek het al mense opgelei, gestuur hiernatoe. Hierdie plek moet kom. En luister, ek sê vir die Here toe ek die skrif kry, kan hy dit nog een keer vir my die dag bevestig met iemand wat ek nie ken nie? En Mandy Delport, 'n vrou wat gery en gesing het, ken jy haar? Wat haar eie man geskiet het, wat gesing het hier onder by ons. Ja. En sy gaan stop by my huis, sy stap in. Sy sê, God het 'n boodskap vir jou, toe sy loop. Hy sê, ek seën jou met 'n hotel sonder drank. So hierdie hotel hier agter, jy kan, ek weet nie wie jy nie of wat nie, Phoenix Hotel, raak nog ons in. Hier gaan ons nog bedien in hierdie plekke.